Volgende op Skemergrond. Ek wil hê jy moet gaan nie, Leeuwtjie. Maar ek wil ook nie hê jy moet bitter word hier nie. Ek het hom diep in my sak nodig. As ons hierdie myn van die grond af wil kry, moet Dirk my trust met alles wat hy het. Jy het my gebreek. My toekomsdrome vernietig. Jy het gemaak dat ek begin in myself twyfel en dis nie wie ek is nie. Dis kom moet ek weggaan. Hy kom hier aan met sy vet spiere en hy wil die plaas oorneem. Almal soen letterlik sy voete. Sê die man wat met Christine besigheid doen. Dirk, die vrou is gif. Okay, kan iemand gewoon net reguit met ons praat en sê wat hier aangaan? Ek gaan weg van gemoedsroof en die belasting af. Ek wil ook net jammer sê die Lows is 'n sensitive issue. Kom ons vergeet van hulle en hulle hoë dink van hulle self. Nee, ek wonder maar net oor jou en Dirk se besigheid. En Tilly is soos 'n suster vir my. Ja wel. Hierdie avontuur en pad waarop jy gaan. Dis net joune. Ek het net myself om oor bekommerd te wees. Jy het my wildste drome laat waar word. Niemand glo in my soos jy nie. Wel, dis maklik om in 'n brilliant man te glo. Kan ons weer begin, Roan? Kan jy weer leer om my te vertrou? Ten spyte van Hazel se geheim. Jy is my lucky charm. Jy gaan 'n sukses van jou grond maak en ek gaan jou help om die myn te begin. Ek gaan nou weg. Maar die plek bly my huis. Ons is familie. Familie vir altyd.